Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Maandag 29 Junie. Dit is weer vir my 'n groot lekkerte om 'n paar geloofsgedagtes te wissel met mede-Stellenbergers. En hierdie week gaan ons 'n bietjie gesels oor die natuur. Dit is wintertyd en dit is tyd wanneer die bevoorregtes onder ons die pad vat na die Karoo, die Kalahari, selfs die Kruger Wildtuin. Die uitermate bevoorregtes gaan oor see. Ons is lekker jaloers en ons hoop julle gaan baie warm kry daar aan die ander kant van die water. Maar vir ons wat hier agterbly, is dit ook goed om selfs hier in die middel van die winter 'n bietjie na te dink oor die natuur. En dit is waaroor ons gaan praat. En ek wil vandag iets sê oor die wonderlike diversiteit wat baie van ons reisigers gaan beleef in hierdie dae, maar ook waaroor ons wat agterbly kan nadink. Nou in die Kogelberg naby Kleinmond, so word daar aan my vertel, sal jy die grootste biodiversiteit op die hele planeet aantref. Dit is nou wat die blommeryk betref. Jy sal in 1 vierkante kilometer die grootste hoeveelheid verskillende plantspesies op die hele planeet aantref. In Suid-Afrika is 'n land van diversiteit. En ons het dit eintlik al reeds begin sê, die droë Weskus, die Karoo, die Kalahari, die grasvelde van die Vrystaat en die Hoëveld, die bosveld van die Noorde, die Laagveld, die groen heuwels van Natal, die asemrowende kraanse van die Willekus of die Suid-Kaap en die Klein Karoo. Het ek iets uitgelaat? Natuurlik my eie geliefde Boland met sy fynbos en berge. Die diversiteit in die skepping weerspieël iets van God se majestueuse wonderwerkende krag. Dit vertel vir ons iets van die grootsheid van die skepping wat ons ook in die diereryk en die mensdom raak sien. Algaande is ons egter besig om hierdie diversiteit uit te roei of ten minste te probeer uitroei. Wetenskaplikes beweer dat daar jaarliks meer as 10.000 spesies uitsterf. Sommige beweer dit kan tot soveel soos 100.000 wees. Dis in elk geval 1000 keer vinniger as wat dit veronderstel is om te wees. Volgens die International Union for the Conservation of Nature is daar tans amper 50.000 bedreigde spesies op die sogenaamde rooi lys. Ons sal moeilik die skepping na behore kan bewaar, voor ons nie 'n sensitiwiteit vir die wonder van die skepping ontwikkel nie. Selfsugtige mense gee nie net min om vir ander mense nie. Hulle gee eintlik min om vir alles om hulle. En dikwels ook oor die natuur. Kom ons dink saam na vandag oor die woorde van Psalm 104 vers 24, waar daar staan: U het baie dinge geskep, Here. Die aarde is vol van wat U gemaak het, en tog U het alles in wysheid geskep. En kom ons sluit af met die woorde van Albert Einstein wat gesê het: die viering en waardering van die diversiteit om ons is wat lei tot ware intelligensie. Mooi dag vir almal van julle.